Welkom by die Finansiële Vryheid Kursus. 25 jaar gelede het ek 'n laagtepunt in my lewe bereik wat ek net gevoel het ek weet nie waar gaan ek antwoorde kry nie. Want dit gaan nie by 'n finansiële instansie wees nie, dit gaan nie by iemand anders wees nie. En ek het myself na die Here toe gewend en vir die Here gesê, Here, dit wat ek in die Bybel lees, dit wat ek sien, U sê aangaande finansiële vryheid en voorspoed en die voorsiening vir my en vra in U naam, dit sal U vir my gee. Ek het dit nie gesien nie. En ek het myself gewend in die woord en die Here het gesê, as jy jouself vir my gaan gee, sal ek jou wys en ek sal jou leer aangaande die weg na finansiële vryheid. Ek het nooit hierdie begin met die intensie om 'n kursus aan te bied of om iets te skryf nie. Dit was my tyd in die woord vir selfstudie om antwoorde te vind vir myself. 'n Jaar het verbygegaan en ek het begin verskil sien in my lewe. Ek het begin sien dat ek uitstyg. Dinge het nie oornag gebeur nie. Maar na 'n jaar toe sê die Here vir my, begin hierdie vir ander mense aanbied. En ek het onmiddellik vir die Here gesê, Here, maar ek sien nie hierdie vrug in my lewe nog nie. Waarom moet ek ander leer? En hy het gesê, doen dit. En ek was gehoorsaam en ek kom saam met myself en met ander mense saam het ons gesien hoe hierdie woord ons lewens geïmpakteer het en verander het. So ek kom nie na jou toe met finansiële raad nie. Ek kom na jou toe met meer as dit. Ek kom na jou toe met oplossings, met 'n openbaring van wat God sê vir jou vandag aangaande finansiële vryheid. Nou die sleutel is konsekwentheid. Dit het ek geleer. Gooi jouself in hierdie. En ek wil jou verseker vandag op grond van die woord, nie my opinie nie, dat jy sal 'n verskil in jou lewe begin sien in jou finansies. So welkom by jou reis na finansiële vryheid.